jy is 'n heiden van Griekse afkomst, wat geleer het om die God van die Jode te aanvaar. Om die waarheid te sê, jy het opgehou met die aanbidding van baie gode en jy het die een ware God aangeneem. Terwyl jy deur die pragtige voorhoewe en die pilaargange van die tempel in Jerusalem stap, hoor jy die aanbiddingslofprysinge en het spoor jou aan om ook te wil aanbid. Maar dan kom jy voor 'n 4 voet hoë klipmuur versperring te staan. Elke paar tree is die volgende boodskap in die klipmuur ingegraveer. Geen vreemdeling word binne die versperring en afgebakende gebied van die tempel toegelaat nie. Enigeen wat hier oortree, sal vir sy eie dood verantwoordelik wees. Op daardie oomblik voel jy uitgesluit, vervreemd en afgesonderd. In Efésiërs 2 vers 11 tot 22 sien Paulus hoe die kruis van Christus 'n dramatiese verskil maak deur sulke versperrings en mure te verwyder. Vertikaal verwyder die kruis vervreemding deur die mens met God te versoen. Horisontaal versoen die kruis mense met mekaar. Die kruis maak vyandskap tot niet en bewerkstellig vrede tussen Jode en heidene deur hulle tot een nuwe mens te skep. Soos ons lees in Efésiërs 2 vers 15. Saam word hulle 'n nuwe tempel, 'n woning van God in die Gees, sê Efésiërs 2 vers 22. Wat beteken hierdie waarheid vir ons vandag? Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 29 Julie.